Hallo julle, goeienaand, het is lekker om vanavond weer die vorstiks te kan hou. Gelukkig kan ek daarom vir julle, het ek aan vanavond vir julle baie goeie nuus. Ons die vorstiks begin sondag weer. Sondagochtend 9:30 wil ek vir elke die vorstik maatje wil ek uitnooi. Kom sondagochtend 9:30. Daar is een groot verrassing vir julle. Moet het nie mis nie. Dis ons eerste bijeenkomst in meer as een jaar. Om van 20 jaar laas wat ons saam theofostics gehad het. So, moet nie dit mis nie. Ek wil vir julle aanmoedig gaan nooi iemand, bring een maatje saam en kom sondagochtend 9:30 en kom wees deel. Ek wil vir julle weer sê, onthou, daar is een groot verrassing vir julle, moet het nie mis nie, sondagochtend 9:30, nou kom ons bid net saam voor ons met ons lesie begin vanavond. Dankie Hemelse Vader, dat ons vanavond weer eens so saam kan wees, elkeen by ons eie huise. Here, dankie ook, dat ons kan sondag kan begin met theofostics. Dankie dat ons weer ons maaikies en allemaal gaan sien daar. Here, en dankie ook vir die les wat ons vanavond het. Kom sien u dit aan ons. Kom spreek tot ons harte. In Jesus naam. Amen. Amen. Okay, ek het hier so vir julle, ek het, ek hoop julle kan dit sien, ek gaan bykie weg, maar hierso het ek een klomp penne vanavond, en ek gaan vir julle sommer so ietsie vertel van hierdie penne. Hierdie penne, nou, miskien voor ek nou van die penne vir julle vertel, voor jare toe ons nog in die school was, ons grootmense, ek praat van my en ander grote mense wat nou seker my ouderdom om en by is, het ons een vulpen gehad, en die vulpen het ons so, ek is nou ongelukkig, ek kon nergens een vulpen kry nie, om vir julle te wys nie, ons het so een klein potjie gehad, en daar binnen was ink gewees, en dan moet ons die vulpen oopmaak, en dan moes ons die ink opsuig, in die pen in, en dan moet ons hom weer toemaak, en die poikie toemaak, want onthou, die poikie val partykeer om in die klas, en dis moeilikheid, dis net ink dan, dis ook om baie van ons schoolbanke so vol ink was, so, en dan moet ons het toemaak, en dan skryf jy weer met die pen, tot sy ink op is, dan maak jy hom weer vol, dis hoe ons groot geword het, met vol penne, maar ek het vanavond hier so vir julle klomp ander penne, hier is een klomp verskillende penne, mooi is, en partij wat nie so mooi is, volgens my nie, en dis maar net een paar, onthou, mens kry nog baie mooi penne, hier so is natuurlijk my favorite pen, ja, hy is vir my, ek hou van hom, hy is vir my een mooi pen, en natuurlijk hy skryf lekker, jy kry natuurlijk ander penne wat nie so lekker skryf nie, ek hou van een pen wat lekker dik punt het, wat lekker, dat ek duidelik kan sien wat ek geskryf het, en ek dink jylle maaikies, ek weet nie of jylle ook met penne al skryf nie, ja, seker, ja, ek dink ons, jylle skryf ook mos al van jylle met penne, nou, by, hierso het ek nog een paar klein pennekies ook, nou, dit is nie penne die nie, hierdie is refills, hierdie goed kom binnen in hierdie penne, hierdie pen help niks, hy lyk so mooi as hy nie een refill binnen het nie. So hierdie refill word binnen in die pen gesit, miskien kan ek gauw vir julle hier so gauw wys. Kom ons sit gauw die ene, ek hoop nou dis hy, ja, kom ons sit hom daar in. Daar is hy, daar het hy nou een punt. So nou kan hy skryf, o jette, maar miskien op een papier. O, gats, nee, okkie, ons vertraai jy aan een. O, daar begin hy nou te skryf. Maar so kry ons verskillende refills, wat ons in die verskillende penne sit. So hierdie pen wat so mooi is, wat ek nou van hou, beteken niks as hy nie refill in het nie.
En dan nou die ander ding is ook, dit help nie, baie van die penne, hier is baie van die penne, wat een refill in het, maar hy het die inke nie, soos hy inke is op, en dan moet hy geriefel word, hy moet, of, nou baie soos hierdie ene, dit is ook een riefel, jy kan nie hom, self, insit nie, jy moet een ander riefel koop, nou deesdae moet ons maar allemaal riefels koop, so dan moet ons weer een ander riefel koop, en ons sit hom in die pen, en dan skryf hy weer, so, nou wat wil ek vanavond vir julle sê, kyk hier so, hier is soveel verskillende penne, en, die een mens hou van die pen, die ander een van daai ene, en so kan ons aangaan. Ek het gesê, ons skryf verskillende penne, party skryf fyn, medium, en dan dik, so dit hang af wat die mens wil hê, waarvan hou die mens. Nou wat het hierdie penne te doen, ek gaat dit nou net so bykie een kant, of nee, ek kan maar bly ook hier so, wat het hierdie penne met ons, met my en jou, met ons lewe te doen. Want hierdie pen laat my dink aan 'n mens, dat ek hom net so bietjie stel. Hierdie penne laat my dink aan 'n mens, ons lewe. Hierdie pen stel vir my voor, dat dit is my liggaam. Is my liggaam, en die Here, en dan kan ek sê, die Here het my mooi gemaakt, hy het vir jou mooi gemaakt, hy het vir elkeen van ons mooi gemaakt, want hy sê iewers in die Bybel, ons is die kroon van sy skepping, so, en hy was bly toe hy ons gemaakt het, so, maatjie, ek wil vir jou sê, die Here is trots op jou, hy is bly oor jou, want hy het jou mooi gemaakt, daai ander maatjie of iemand wat vir jou sê, jy is lelik of iets, dit is nie waar nie, die Bybel sê, en Jesus sê, ek het jou mooi gemaakt, so jy is mooi en glo dit, want dis die Bybel wat het vir ons sê, so nou as ek dink aan ons buitenkant, as ek nou dink aan die pen lyk mooi, so ons lyk ook mooi, as jy kyk na my lichaam, ek hoop ek lyk mooi vir julle, so, en dan is ons lyk mooi, maar ons eindelike mooi is binne, soos hierdie pen, as hierdie pen nie hierdie refill het nie, dan beteken hierdie pen niks, net soos ek en jy, as ek het in my binneste, het ek is my hart, en ek het vir Jesus ingenooi in my lewe, hy woon nie in my hart, hy woon nie in my wees, in my lichaam, en dit maak ook dat ek mooi is, want Jesus laat mooi uit my uitkom, net soos die pen, as hy nie een refill in het met ink nie, beteken hierdie pen niks nie, selfde met my en jou, die Bybel sê op een kol, as ons nie vir Jesus in ons het nie, is ons eindelijk dooie mense, want ons is eindelijk niks nie, maar Jesus, omdat Jesus in ons is, is hy die een wat vir ons die lewe gee, is hy die een wat vir ons liefde gee, is hy die een wat vir ons geduld gee, is hy die een wat vir ons, laat ons vriendelik is, teenoor ons maats, nou aan die binnenkant, Jesus is dit wat maak, wat uitkom uit ons, soos hierdie pen, die refill, as ek begin skryf, dan kom daar ink uit, en dit is hoekom ons kan sien wat ons skryf, dieselfde met ons lewe, as ons ink in ons lewe kom uit, deur Jesus wat die binnenin is, Jesus maak dat ons kan vriendelik wees, uit my eie uit kan ek nie, sonder Jesus kan ek nie, ek gaan baie probeer miskien, maar ek gaan nie een sukses daarvan maak nie, maar met Jesus wat in my is, maak dat ek kan mooi wees, laat mooi uit my binneste kan uitkom, nou net soos die pen, as sy ink opraak, beteken hy niks, dan moet hy geriefel, hy moet 'n ander riefel kry, en net so raak ek en jy ook partykeer moeg, ons raak hartseer, ons is partykeer moeilik om ons maats lief te hê,
wat ons misschien seer gemaakt het. En dan is het tijd dat ons ook soos ons die pen een ander riefel krijg, laat ons hom weer vol inklaat maak. Net so moet ons gaan sit by Jesus, laat Jesus ons kan volmaak. Want laat Jesus ons kan volmaak, laat sy liefde weer kan uitkom. Laat sy, dat ons weer hom kan tentoonstel. Laat, wanneer ons skryf, laat ons mooi uitkom teenoor ander. Nou, as ek dink aan die Bybel lees ek, daar in 2 Korintiërs, wil ek gou vir julle lees, wat staan hy daar? 2 Korintiërs 3 vers 2 sê, julle is ons brief. Dis nou ek en jy hoor, ons wat sê, ons is kinders van die Here. Die Bybel sê so, ons is, julle is ons brief, geskrywe in ons harte, geken en gelees deur alle mense. Ek wil vir julle sê, onthou, mense lees ons, mense ken ons, want hier sê die Bybel, ek en jy is een brief, ons is een open brief, mense kyk na ons, hulle lees ons, en hulle kyk wat kom uit ons uit. En dis hoekom ek en jy moet sorg, maatjies, laat ons altyd deur by Jesus gaan skuil. As ons iets fout gemaakt het, vra Heere, vergewe my, was my weer, maak my skoon, kom woon, of woon in my hart, ek wil nie moeilik wees nie, ek wil jou liefde uitstraal, en dit is wat hy wil hê, wat ons moet doen. As ek dink, ek het hier so geskryf, vriendelik, ons kan vriendelik wees, om so vriendelik te wees met ander. Uit ons eie uit kan ons nie vriendelik wees met ander nie. Ons gaan probeer, maar iewers gaan ons faal. Maar omdat Jesus in ons is, kan ons vriendelik wees met ander mense. Onthou, met Jesus in ons, kan ons geduldig wees met 'n maatjie van my, wat miskien nie so vinnig is soos ek is nie, en soos jy is nie. Ons raak baie keer ongeduldig, want ons is miskien daar by die skool, en ons is besig met 'n taak, en nou is die een maatjie, dink miskien nie so vinnig soos jy nie. Wees geduldig met die maatjie, want die Here gee vir jou geduld. So, moenie altyd 'n ander maatjie wil afkraak, omdat jy miskien bietjie beter is, miskien meer geduldig, wees geduldig met hulle, dieselfde om lief te hê. Onthou, ek en jy kan nie ons maatjies lief hê uit onsself uit nie, as Jesus nie in ons kom woon het nie, kan ons nie hulle nie lief hê nie, want Jesus is liefde, en toe die liefde, Jesus, het in ons kom woon, en daardoor kan ons vir ander wys, en ons kan vir ander vertel, hoe lief Jesus vir hulle ook het, laat Jesus gee om vir hulle ook. Onthou, altyd, God is baie lief vir my en vir jou. Hy gee regtig om vir my en vir jou. Al maak ek en jy foute, sê net, Here, ek is jammer. Onthou, niemand van ons is volmaak nie, maar ons kan strewe deur ons pen se ink vol te hou. Met ander woorde, wat het is, om ons harte vol van Jesus te hou. Waar kry ons dit? In die Bybel, deur ons Bybel te lees, deur om te bid, kan ons harte vol hou van Jesus. So, ek sluit af vir julle, en mag julle 'n mooi week hê, en onthou van hierdie penne, wat ek vir jou gewys het. Jy is 'n pen, met 'n riefel, met ink, want Jesus is in jou, en hy gaan sit by hom, laat hy vir jou volmaak, elke dag. Mag jy een mooi aand, kom ons bid net eers gou saam. Dankie Hemelse Vader, dat ek sommer in hierdie aand vir elke maatjie, vir elke persoon, al is het 'n mama of 'n papa, of 'n oom of 'n tannie, of 'n oupa of 'n ouma, wat kyk vanaand, Here, ek bid dat u ons harte sal volmaak, want dan kan ons in die oorwinning leef. Here, seën elke een, wees met elkeen in hierdie week, en ons gee aan u al die lof en die eer,
In Jesus naam. Amen. Mag julle 'n mooi week hê en onthou, dan onthou Sondagoggend 9:30 sien ons mekaar by Theophorstix. Moet dit nie mis nie. Ek sê weer, as 'n groot verrassing vir julle. Nooi 'n maatjie saam. Mooi aand hoor. Bye. En lief vir julle hoor.